Ons is al by dag 19. Vandag gaan ons uit 1 Korintiërs 2 vers 16 lees. Hoe kan hulle ook? Want wie kan verstaan wat die Here dink? Wie kan hom raad gee? Ons kan hierdie dinge egter verstaan, want ons is ingestel om soos Christus te dink. Dit is belangrik om by die Here se voete te gaan sit, sodat ons sy stem kan leer ken en sy leerings kan verstaan.